What's up, gang? Ons is weer terug met 'n nog een, hè. Die is nou Jackie. Ons het dit gemaak featuring Kati en Zaibo. Ons het dit gemaak. Dis is my eerste reaction wat ek oor Jackie gemaak. Ek het nog nie 'n reaction op hom gedoen nie reeds. Jackie en Junot, Terrible Twins, back in the day was hulle die shit gewees, joh. Seriously. Toe ons gedans battle het, hy en Early B hulle, jy net hulle musiek gepomp. En hulle was die rede hoekom Afrikaans musiek of sê kleurling Afrikaanse musiek so opgepop het. Sien jy? En die feit dat hulle hulle eerste mixtapes gehad het en ek dink hulle het eendag kom perform in Bonnie se veld en it was fucking dope as shit, man. It was iets om te remember. En hulle het hulle footprint hier gelos hoor, dat so baie artists die in Knysna is. Wat nou weer wat like is dat hulle konstant relevant bly. Weet jy hoe moeilik is dit om relevant te bly in die musiekindustrie as jy nie verstaan wie jou audience is nie? En as jy nie release wat hulle wil hê nie. So ja guys, kom ons gaan nou aan Jackie. Ons het dit gemaak met sy Kati Music en Zaibo. Gaan ons react. Ek is the fucking manager and this is Motel Production. The manager reacts. He's sy mense. Ek sien sy mense nie, daai Sean. But anyway. Let's go. Oh, nice opening wide. A drone shot. Yes, dis wat ek wil sien. Die mooie plek in PE, dis wat ek wil sien. Die naam wat ek geskryf al die bossas in die straat. Kom ons gee toes. My broeder was Daar is dit sommer klaar, dis 'n hit. Ons het dit gemaak as die dinges is. As wat ons gaan onthou, wanneer ons gesyp is, wanneer ons dronk is. Ons het dit gemaak. Die maklikie, maar God het ons gedra. Hier is nog 'n toes. Ons het dit gemaak. Die naam wat ek geskryf al Ouens, dis maklik. Verstaan jullie shit maklik as music as jy dit verstaan? Damn, ons het dit gemaak. Klaar. Al die bossas in die straat. Kom ons gee toes. Ons het dit gemaak. My broeder was nie maklikie, maar God het ons gedra. Hier is nog 'n toes. Ek voel al soos 'n 100 Dalmatians, ek so baie op die spot. Times was tough back Ou kat, nee, seriously. Zaibo, kom aan. Jou klerekeuse wat jy aantrek is verkeerd geweest. Want nou lyk jy soos, ek dink as 'n teal ding wat gebruik het, nou lyk jy groen. Want jou hemp is die verkeerde kleur geweest. Then maar kyk hoe breek ek hy klok. Asof Seriously. Nee man. Guys, when we do music videos en ek kan nie op die ouens bash nie. Seriously, want hulle doen goed. Kleurskema, kleurskema, fucking kleurskema. Kry iemand wat julle almal dress sodat julle dieselfde kan lyk of maak almal wit. Maar nou het jy die hemp aan wat nie pas by die ander mense se klere nie. Dit pas by hy handsakkietjie daar, maar dis dit. But verder aan is almal dieselfde tipe hemp aangehad. Het so kwaai gelyk, het sien jy. Maar nou het jy 'n Gucci hemp, 'n wit hemp, sy het wit aan, sy het cream aan, sy het pink, bruin en alles aan. Unity my soek, ek spyt die deur as hy klop. Die duivel Daai vosse rok pas hier is by die scene. wil try om het te sluit, maar kyk hoe breek ek hy slot. Hy sê die wyses wat my ook so in 'n wys het, al was my klere die kakste, my flow was altyd die nicest. Ek manoeuvre die crisis en sit die pyn van my guys, my paas was 'n bietjie donker. Ek sal verkies het as die motjies almal in bikinis was. Maar dit was seker koud tyd dag. Het sou vir my het meer gesel het. Ek love die feit dat hulle Moet het. Was Jesse Leroux en Remy Martin daar so. My future lyk nou die brightest. Kyk waar is ons nou, wie sou kon dink? Ek is nou 'n star, al sê wie wat middelvinger in die lug. Soos wat hy sê, ek het net 'n opinie, maar hulle vinger in my gevreet, want hulle het dit te maak. But I'm just saying. This girl with the black doesn't even fit in. Like, kyk, kinders met soos, ek love die feit hulle het mooi kinders in hulle musiekvideo's. But die kinders moet leer om aan te trek, man, of hulle kry 'n director. Die naam wat ek geskryf al die bossas in die straat. Kom ons gee toes. My broeder was nie maklikie, maar God het ons gedra. Hier is nog 'n toes. Die naam wat ek geskryf al die bossas in die straat. Kom ons gee toes. 'n Man moet nooit dit doen in 'n musiekvideo met 'n ander man nie. Nee man. Nee. Hoe, No. My broeder was nie maklik nie, maar God het ons gedra. Hier is nog 'n toast. Ons het dit gemaak. Sien die shot, imagine hulle was in bikinis daar so, poste lekker gewys, sien sy. Early morning every day, loop ons vroeg al uit die huis. Ons het kinders, ons het bills, wat ons sukkel om te pay. As 'n klompie fucking mense wat depend op ek en jy. Ons het al ons effort, al ons effort, al ons effort by. Af 'n kombi wat op straat of die klok en môre baas, broer, jy hustle vir jou family, jy is hulle soek. Oh, Jackie is fucking buff as fuck, my bro. Like, gym die bra elke dag of what the fuck, man? Verstaan, Amici Santendago of 'n pak Arabisch pa, broer, jy kyk jou eie skarrel. Hier vra Want hy lyk nog baie jong. fokol vir jou ma. Gemaak. Kyk waar is ons nou? Wie sou kon dink? Ek is nou 'n star. Al sê wie wat, middelvinger in die lug. Ons het dit Die naam het ek gemaak. geskryf vir al die bossas in die Ja, ons wil meer van dit sien. straat. Kom ons gee toast. My broeder was nie maklik nie, maar God het ons gedra. Hier is nog 'n toast. Kyk hier. Toe brood, hy is choke, yo, bra, bologna en brood op 'n side. Dat gee jou krag in, but fuck. Jy choke jou moed toe. Die naam het ek geskryf vir al die bossas in die straat. Kom ons gee toast. My broeder was nie maklik nie, maar God het ons gedra. Drink 'n pop, outies, drink 'n pop. Dis wat lê. Hier is nog 'n toast. Jack en ek gewees, through one that you will make it. Saam op 'n stage en 'n vision to your greatness. Why should we miss die naam op ons status? Vinger in die lug. Ah, fuck, nice. Ek love hoe die music video geskiet is. Seriously, I love it. Ek love die storyline, ek love die boot, ek love die beach. Het wys hulle het dit gemaak, hulle het 'n beter lewe. Ek haat net die klere. Dis maar al. Ek haat dit nie, dit pas net nie in nie. Zybo se fit doesn't fit the aesthetic of the other people. It doesn't look nice. It is distracting. Almal moet maar dieselfde lyk eerder as wat hulle so die mekaar is. Of gee vir die almal ook bright colors om aan te trek. Dan gaan die musiekvideo meer match. Sien jy, gee hulle ook 'n rooi hemp en 'n geel hemp om aan te trek. Dan gaan sy klere nie so odd lyk nie. Want sy kan nie net wit hê en dan iemand 'n bruin broek en die nine en sulke baie colors. Maar as alles plain tipe colors, but is te veel op 'n hemp. Dan jy iemand met 'n checkse rokkie aan het. Nee, dit weet jy. Kleurskema is 'n groot ding wat dit kom aan. Veral by colors. Maar dis hoekom jy 'n dame kry of 'n man wat kostuum doen sodat hy goed kan saam lyk. Hulle weet wat hulle doen, sien jy. So dis al ding vir my persoonlik, maar ja, dis dit. Ek gee die musiekvideo 6.5. Die shots is daar, alles is maar net die klere. Dis dit. 6.5. Die song is catchy as fuck. 10 uit 10. Want dis wat ons soek. Songs wat catchy is, wat almal kan onthou wanneer hulle dronk is, wat jy enige tyd kan saam sing. As jy hom nou hoor, kan jy ook op die chorus ook saam sing, jy gaan nie vergeet nie. Dis wat ons soek. 10 uit 10. So 'n 16.5 uit 20. Ek is the manager, die was Jackie, ons het dit gemaak featuring Kati Music, Zinzaibo, Zinzaibo, en Daibo. Ja, ek is the manager en dis dit. Please gaan follow en share en like die page. As ja. What?